Goeiemôre Beek en familie en welkom bij ons online diens. As jy vanmôre nuut is, baie baie welkom. Jy's regtig so welkom, maak jouself thuis. In Matteus 13 vanaf vers 18 praat dit van die gelykenis van die saaier. Nou my gebed vir oggend aan jou spesifiek is dat jy vanoggend goeie grond mag wees. Dat jou geestelike oë en ore oop mag wees en ontvanklik mag wees vir sy woord en sy openbaring spesifiek aan jou vandag. Kom ons loof die Here Jesus Christus deur saam te sing. Die wat wag op die redding van die Here vind tot rus in die skadu van die Heilige. Almachtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug en krag. My God, wie ek vertrou, is my God. Sal ek vertrou. Halleluja,
middag vrienden, ons spreek deur 1 Johannes. 4 weke is heeltemal te kort, maar ons gebruik 4 weke en ons wil 'n paar dinge uitlig in Johannes se eerste brief. En ons sien groot temas van verhouding met God, gemeenskap saam met God, om te glo in die persoon en die afgehandelde werk van Jesus Christus, om regverdige lewens en heilige lewens te lewe, om ander Jesus volgelinge lief te hê en om verseker te wees van ons ewige lewe. Dis alles groot temas wat Johannes aanspreek in sy eerste brief. En dan sê hy ook hoekom hy skryf in 1 Johannes hoofstuk 5 vers 13. 1 Johannes 5 13 sê hy: "Ek skryf aan julle wat glo in die naam van die Seun, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God." Dis hoekom hy skryf. Hy skryf vir Christene sodat hulle seker kan wees dat dit belangrik oor wat ons glo van Jesus. Dit is ook belangrik oor hoe dit 'n impak het op ons lewens. So waarheid, gehoorsaamheid, liefde. Dis nog 3 groot temas. Miskien kan jy dit opsom daarin: waarheid, gehoorsaamheid, liefde. Grootste gedeelte van Johannes se briewe word opgeneem eintlik met 3 toetse. Is jy gehoorsaam aan God se opdragte? Is jy gehoorsaam aan sy opdragte? Glo jy dat Jesus Christus die Seun van God is? So daar's 'n toets oor wat jy glo, jou doktrine. Daar's 'n morele toets: is jy gehoorsaam aan sy opdragte? En dan's daar 'n liefdestoets: is jy lief vir God en vir sy kinders? Is jy lief vir God en vir sy kinders? En reg deur Johannes se brief sien ons hierdie 3 toetse deurkom, en dit is deel van 'n evangelie getransformeerde lewe. Nou, mense verstaan dat dinge is belangrik. Dinge is belangrik. Maar ons verstaan ook dat dinge is nie die belangrikste ding nie. Dinge, staf, goed, is nie die belangrikste ding nie. Maar verhoudings is belangrik. En God het 'n begeerte in ons ingesit vir verhoudings in elkeen van ons. Verhoudings met ander mense rondom ons. Maar meeste van alles, 'n verhouding met Hom. En in hierdie brief kom sê Johannes vir ons die waarheid oor verhoudings. Ons verhouding met God en hoe ons verhouding met God oorvloei in ons verhoudings met mekaar, en hoe ons verhoudings werklikware impak het, nie nou nie, maar ook tot in alle ewigheid. So kom ons lees 1 Johannes hoofstuk 3. 1 Johannes hoofstuk 3, en ek lees uit die 53 vertaling hier. 1 Johannes hoofstuk 3 en die eerste 3 verse. Kyk. Die Engelse woord sê behold, kyk. Wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit Hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as Hy verskyn, aan Hom gelyk sal wees, omdat ons Hom sal sien soos Hy is. Elkeen wat hierdie hoop op Hom het, reinig homself soos hy rein is. En kom ons vat hierdie 3 verse en 3 belangrike punte. Nommer 1 in vers 1: die glorie en die wonder van God se liefde. Die glorie en die wonder van God se liefde. Nommer 2: wat is die lot, die eindbestemming van God se kinders? En wanneer ons nou hierdie lot en eindbestemming van God se kinders weet, dan vat dit ons by 'n plek waar ons onsself reinig. So in vers 1, kyk. Die Engelse woord behold. Behold what manner of love the Father has bestowed or lavished on us. Kom ons kyk wat is hierdie. Kyk wat is hierdie groot liefde wat die Vader aan ons bewys het. Wat die Vader aan ons uitgestort het. Hy het dit vir ons gewys dat ons sy kinders genoem kan word. En net nadat Johannes praat in die vorige hoofstukke hoe ons wedergebore is, God het kom werk in ons lewe. Nou staan Johannes hier en hy sê: "Ek wil hê julle moet saam met my verbaas en verstom kom staan oor hierdie groot liefde wat die Vader aan ons bewys het, en hierdie groot liefde wat hy aan ons bewys het, maak ons sy kinders." Hy wil hê ons moet daarna kyk, ons moet dit vashou. Kyk goed daarna, kyk stip daarna, bestudeer dit, hou dit vas, dat dit in julle gedagtes en verstand is, dat dit in julle harte sal wees. Hy het dit op ons uitgestort, bewys, lavished, bestow. En daai woord, daai Engelse woord, he has lavished it on us, hy het dit aan ons bewys. Praat van die maat van God se liefde, sy maat. Hy praat van die breedte, die hoogte, die diepte. Hoe ver is die liefde van God? En
Die letterlijke Engelse vertaling betekent eigenlijk lavished. Hij het oorvloediglik, uitbundiglik oor ons gestort. En tweedens, dit praat ook van die manier van Godse liefde. Hoe hij dit gedoen het. Kijk hier die groot liefde wat hij aan ons bewys het. En dit praat van een eenzijdig. Die Engelse woord lavish, bestowed, praat van een eenzijdige gegee. Het is niet een liefde wat ons verdien nie. So die liefde wat God aan ons bewys het, is niet hierdie liefde wat hij voor ons gee, omdat ons voor hom iets gedoen het nie. Ek en jy kan die Godse liefde verdien. Of kan het die verkry nie. Dit is gegee vir ons. En wat maakt dat ek en jy partij keer stadig is, om die liefde van die Vader te ontvangen en te gloeien daarin. Partij keer is het trots. Want wat betekent trots? Trots betekent ik verdien iets. Ik verdien het. Ik heb iets ontvangen, gekry, want ik heb hard gewerkt daarvoor en ik heb het verdien. Ik is waardig om dit te ontvangen. En trots kan van mij in jou keer, en wanneer ons die liefde van God ontvangt, dan denk ons, maar ik is waardig, ik is een goede mens, ik verdien die liefde van God. Nie, ons verdien die liefde van God nie. En dan verstaan ons niet die volle omvang daarvan nie. Ongeloof. Partij keer is het moeilijk om te gloeien in hierdie oorvloedige liefde van God, wanneer ons net pijn en hartseer rondom ons sien in leven. En die derde ding is, partij keer vat het net tyd. Denk er voor de tijd van mij en jou om tot een voller begrip, verstaan en ervaring te komen van die grootheid van liefde. Van hoe hier die groot liefde wat die Vader aan ons bewijst. Het. Denk er is het net tijd om dit te verstaan en te begrijpen. En net. Dank je Vader. Dankie Vader, en die Vader wil hy ons moet kyk. Hy wil sy liefde in ons sien. En hy is ook nie skaam as te ware om sy liefde aan ons te wys nie, en dat sy liefde in en deur ons sal lewe nie. Dat ons kinders van God genoem kan word, die tweede gedeelte van vers 1, dat ons kinders van God genoem kan word. Hoe wonderlik fantastisch is dit nie. God het nie net gekyk na een mensdom wat verloren is nie, en hulle net jammer gekry nie, en net gesê, ach wel, ek kry hulle jammer, en ek gaan maar net vir hulle ewige lewe gee, en kom ons maak een plan om hulle sonde te vergewe, en kom ons sit hierdie verlossingsplan in werking, waar ons die mensdom kan red, van my regverdige oordeel en straf, ek red hulle net van die hel nie, nee, die Vader gaan verder as dit, en hy noem ons sy kinders. Het is nie net een verlossingsplan om ons sonde te vergewe en ons te red nie, maar het is om ons identiteit te gee, om sy kinders te maak. Wie noem ons kinders van God? Wel, kom ons kyk wat sê Godse woord. In 2 Korintiërs 6 vers 18, 2 Korintiërs 6 vers 18, die Vader, en ek sal een vader vir julle wees, en julle sal seuns en dogters van my wees, sê God almagtig. Die Vader noem ons sy kinders. God die Seun noem ons sy kinders. In Hebreërs 2 vers 11 het Jesus gesê, maar hy is nie skaam om hulle sy broers te noem. Sy broers en susters nie. In Romeine 8 vers 16, Heilige Gees, God die Heilige Gees kom getuig saam met ons, dat ons kinders van God is, sy Gees, Abba Vader, maak dat ons uitroep. En hier kan ons sien, God drie enig noem ons sy kinders. En dis meer as net 'n prentjie van iemand wat iemand anders te help, wanneer jy dalk 'n ander persoon help, hierdie gaan verder as net om die persoon te help, maar nou ewe skielik vat ek hierdie persoon in my gesin, in my familie in, maar dit is wat God kom doen het hier, hy het ons nie net kom help nie, hy het ons 'n nuwe identiteit gegee, hy het ons kom inneem. En het is belangrijk dat ons verstaan hier, kinders van God, wanneer Johannes hiervan praat, van kinders van God, praat hy nie van alle mense op die aarde, wat mens is en wat gebore is nie. Johannes praat hier van kinders van God, in die sin van die woord, dat het hulle is, wat hulle vertroue in Jesus Christus gesit het, as die enigste God en verlosser. Ja, in Johannes 3 vers 16, kom praat God deur Johannes ook weer, en hy sê, ja, want so lief het God die wêreld gehad, hy het sy liefde kom bewys, maar nie allemaal erken dit nie, nie allemaal ontvang dit nie. In Johannes 1 vers 12, lees ons juist daar,
dat hy sê, maar die wat hom aangeneem het, die wat hom ontvang het, die wat hom aangeneem het, die wat hulle vertrouwen en geloof insit in Jesus Christus, dat hy die enigste weg en waarheid is, dat hy die lewe is, dat hy in ons plek vir ons sondes gesterf het, ek sit my geloof en vertrouwen in hom, as my God en my verlosser, vir hulle het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. En daarom sê die laaste gedeelte van vers 1, ja, want die wereld ken ons nie. Die wereld ken ons nie, maar die wereld hom nie ken nie. En daarom is ons vreemdeling in die wereld. Want die wereld ken ons nie, en die wereld ken nie vir Jesus nie. So ons moet nie verbaas wees wanneer die wereld ons verwerp nie. Ons moet nie aanstoot neem nie. Hulle het dit met Jesus gedoen. Jesus is verwerp. Hy het sondaars lief gehad. Hulle het sy liefde gesien, hulle het dit erken, maar hulle het geskree, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom. In vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God. So vers 2 praat van ons eindbestemming. Julle is nou kinders van God, ons is nou kinders van God, dit is ons huidige stand, dit is my posisie, dit is my identiteit, dit is die grootste, belangrikste ding, wanneer jy vir Jesus volgeling sal vra, wat verstaan jy daarvan, wat beteken dit om 'n Christen te wees, wat dit beteken om 'n kind van God te wees, om aangeneem te word, en om hierdie versekering en hierdie sekerheid te hê, ek is 'n kind van God. Romeine 8 vers 16, sê juist die volgende, die Heilige Gees getuig saam met ons, hy getuig saam met ons dat ons kinders van God is, en wanneer ons 'n kind van God is, dan het ons 'n sekere wete, en daar is 'n krachtige bediening van Heilige Gees, is om hierdie sekere wete in my hart te bring, dat ek 'n kind van God is. Heilige Gees, kom en bring vrede oor my, ek behoort aan God, ek is nou sy kind, ek het 'n nuwe identiteit. Nou is ons kinders van God. Volgende gedeelte in vers 2, dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. So ja, ek weet wat ek nou is, ek is 'n kind van God, en is ewig verseker, maar my toekoms precies, die detail daarvan, van hoe dit gaan wees, en hoe my detail van my toekomstige kind van God gaan wees, is miskien bietjie geblur, ek verstaan het nie heeltemal hoe dit gaan wees op die nieuwe aarde en nieuwe hemel nie, ek het nie al die detail daarvan nie, en my nieuwe verheerlikte lichaam, ek het nie al die detail nie, ek weet nie precies hoe dit in mekaar gaan pas nie, maar ek weet ja, wanneer, en is nog nie geopenbaar nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, maar as hy verskyn, as Jesus kom, ons aan hom gelyk sal wees, ons sal soos hy wees, en ons sal hom sien soos hy is, ons sal soos hy wees, so ons is nie heeltemal in die donker nie, want ons sal wees soos hy is, ons sal wees soos hy is, ons sal wees soos hy is, en ons sal hom sien soos hy is. Die Bybel praat juist in Romeine 8 vers 29, kom ek lees vir jou, Romeine 8 vers 29, juist vir ons die volgende gedeelte, die wat hy lang tevore gekies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het, het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy vrygespreek, en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik, en daar praat het van ons uiteindelike lotbestemming, ons uiteindelike bestemming, ons sal verheerlik wees, en Johannes en Paulus praat van dieselfde ding hier, Johannes praat hier van die vervulling van Godse doel, is om ons te maak soos Jesus, en het beteken nie, ons gaan ophou om onsself te wees, het beteken nie, my identiteit word nou weggegooi, het beteken nie, ons gaan allemaal gekloon wees, en dieselfde lyk, en dieselfde ding, en dieselfde praat, en alles nie, nee, ons het ons eie unieke persoonlikheid, hoe God ons gemaak het, ons gaan nie soos 'n druppel water wees, wat in die see val, en tussen die rest van die oseaan ingaan, en net een groot blok water wees nie, nee, ek is nog steeds ek, jy gaan my sien, my unieke persoonlikheid kan ken, maar my karakter en my natuur, gaan vervolmaak wees, in die beeld van Jesus se volmaaktheid, ek is 'n nuwe skepping in Christus, maar ek
veg nog steeds teen die sondige natuur. Daar is nog steeds dingen van die sondige natuur wat ik moet kruisig. Sonde het nie een mag oor my nie, maar sonde het nog steeds een invloed en is nog steeds teenwoordig in my. Maar wanneer hy kom en alles niet maak, dan sien ons ons eindbestemming. Ons sal vervolmaak wees na die beeld van Christus' volmaaktheid. So as Christene sien ons uit daarna om soos Jesus te wees. Ja, want julle sal soos hy wees. Want julle sal aan hom gelyk wees. Dit herinner ons dat, ja, ons is nog nie daar nie. Ons het nog een ver paadjie om te gaan, maar ons sal soos hy wees. En dan, ons sal hom sien soos hy is, die laaste gedeelte van vers 2. Ons sal hom sien soos hy is. En miskien is die grootste glorie van die hemel nie dat ons verheerlikte liggame sal kry en alles niet oorgedoen sal word nie, maar dat ons in die onbeperkte teenwoordigheid van Jesus Christus sal wees, dat ons sy teenwoordigheid so sal beleef soos wat ons nou dalk miskien nie eers onszelf kan indink nie. Ons beste ervaring van die teenwoordigheid van Jesus nou op hierdie aarde gaan nie vergelyk kan word met hoe ons dan hom sal sien soos hy is nie, en eindelijk hoe ons sy teenwoordigheid sal beleef nie, onbeperk, ongehinder. Ja, die hemel is belangrijk vir ons, en kostbaar vir baie redes. Ons wil ons geliefdes sien, ons wil ander geloofshelders sien, ons wil al hierdie dinge sien. Ons wil sien hoe die engele rondom sy troon hom aanbid en daar saam met hom is, en ons wil deelneem daaraan. Maar hoe belangrijk en hoe prachtig hierdie dinge ook al is, wat maak die hemel hemel, is nie al hierdie ander prachtige dinge nie, maar ek dink hierdie ding van ons sal hom sien soos hy is, wat maak die hemel hemel is, Jesus, die Lam van God, ons sal hom sien soos hy is, hierdie onbeperkte, ongehinderde, volmaaktheid in sy teenwoordigheid, Hoor wat sê Openbaring 21 en Openbaring 22, Openbaring 21, die eerste 5 verse. Toe het ek een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwijn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, van God af uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed soos een bruid wat vir haar man versier is. Toe het ek een harde stem van die troon af hoor sê, kyk! Die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly, hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie, ook nie leed, smart en pijn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verby gegaan, toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nie. Openbaring 22, die eerste 5 verse, toe die engel my die rivier met die water van die lewe gewys, dit is helder soos kristal en dit stroom uit die troon van God en van die Lam uit. Tussen die hoofstraat van die stad aan die een kant en die rivier aan die ander kant staan die boom van die lewe. Hy dra 12 keer per jaar vrugte, elke maand lewer hy sy vrugte, die blare van die boom vir die genesing vir die nasies. Daar sal niks meer wees wat deur God vervloek is nie. Die troon van God en van die Lam sal in die stad wees, en sy dienaars sal hom dien. Ons sal hom dien. Hulle sal hom sien, en sy naam sal op hulle voorkoppe wees. Daar sal nie meer nacht wees nie. Die mense het nie die lig van die lamp en die lig van die son nodig nie, want die Heere God sal hulle self verlig, en hulle sal tot in alle ewigheid regeer. Hoe wonderlik, fantasties is hierdie gedeelte, ons lotsbestemming, ons eindbestemming, en nou 1 Johannes 3 vers 3, wanneer ons weet wat ons eindbestemming is, dan motiveer dit en die Gees werk in ons, om ons lewens nou te reinig. Vers 3, en elkeen wat hierdie hoop op hom, Jesus op hom het, reinig homself soos hy rein is. Elkeen wat hierdie hoop het, reinig hom, om te weet wat ons eindbestemming is. Lewe ons nou in hierdie hoop, en die Gees werk in ons, en drijf ons, en die Gees het 'n begeerte in ons, om nou reg te lewe, om nou soos Jesus te lewe, om reeds nou te lewe wat ons is, en wat ons eendag vervolmaak sal wees in Christus. Wanneer ons hierdie verwagting het van Christus wat terugkom, Christus wat binnenkort terugkom, dan
dan het dit ook hierdie effect. Dan is het veronderstel om hierdie effect op ons uit te oefen, wat maakt dat ons gereed wil wees om hom nou te dien. Nie net een dag nie, maar om hom nou al reeds te dien, en om nou al reeds te verheerlik. En dan, vrienden, die belangrijkste ook van vers 3 is, dat ons hoop is in hom. Uiteindelijk, ultimately, is ons hoop nie in die hemel, en al die beloftes wat ons daar sal ontvang, en al die vervulling daar nie. Ja, hoe wonderlik fantastisch die glorie en die almag ook al is, van die nieuwe hemel en nieuwe aarde, maar ons hoop is in Jesus, ons hoop is in hom. Ons moet nooit ons hoop in dinge sit nie, of in verhouding sit nie, of in sukses sit nie, of in ons gezondheid, of in ons besittings nie, nee, of selfs in onszelf nie, nee. Ons hoop is in hom, ons hoop is in Jesus. Hy is ons hoop, en hy is ons beloning. Nie net dit wat ons kry nie, hy self is ons beloning. He is our very reward. Kom ons bid saam. Heilige Gees, ek bid en vra dat u sal kom en hier die woorde van 1 Johannes sal vat en sal u dit plant in ons gedagtes, sal u ons help, Heilige Gees, om het reg te verstaan en dat het in ons harte sal insink en dat ons sal verbaas, verstom staan, beweeg sal staan, oorweldig sal wees deur hierdie groot liefde van die Vader, en dat ons nooit hierdie van die genade en die liefde van selfsprekend sal aanneem, dat ons kinders van God genoem kan word nie, en dat ons ook ons eindbestemming sien, en dat het ons ook nou sal beweeg en motiveer, soos ons hoop in Jesus Christus is, om ons ook nou te reinig, om reeds nou saam met u te werk, om te word wat ons reeds in die toekomst is. Ons loof en prys die Heere Jesus Christus, tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Vriende, mag jy 'n baie geseënde week hê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die heelal. Ek glo in Jesus Christus, God se enigste, ons Redder en Verlosser. Hy is heilig, vir ons is, hy omring ons in sy gloed.
Waardig is die lam vereerd.